Goeiemôre. Dit is Dinsdagoggend 11 Augustus 2026 en vanoggend is dit so 'n klein bietjie later as gewoonlik. Dit is maar die reaksies van 'n lang naweek met 'n bietjie kuiermense en dit veroorsaak dat 'n mens dalk 'n bietjie later aan die gang kom as die gewone tyd. Maar hoe dit ook al sy, ek groet julle hier vanaf die walle van die Groot Rivier en vanoggend wil ek met julle so een of twee dinge bespreek. Ek het hierdie uh foto of prentjie het ek van Chris Wyatt geleen. Chris het hieroor gepraat. Ek dink eergister. Maar hoe dit ook al sê, die opskrif hier is Cape Town, home of the bubble people. Kaapstad, tuiste van die borrelmense. Ja, dit was in Kaapstad tereg in een van daai baie mooi en luukse restaurante waar 'n persoon gesit en luister het na waar 2 of 3 mense gesit en Afrikaans praat het. En die opmerking wat dan gekom het, is daar nog enige mense in Suid-Afrika wat daardie taal praat? Dit terwyl die Kaap eintlik die oorspronklike tuiste is waar Afrikaans gebore is. Cape Town, home of the bubble people. Ek sien oor die naweek die astronomiese pryse wat eiendomme tans behaal in Bantry Bay, Camps Bay, daardie plekke. Dit is net eenvoudig belaglike pryse wat die wêreld se rykes en elites betaal om dan huise daar in die Kaapse Peninsula te bekom. En dis juist daar waar die mense in hierdie bubbel of borrel lewe en woon in isolasie, asof dit wat in die res van Suid-Afrika aangaan absoluut geen punte tel nie. Dis jammer dat daar sodanige elite groepering bestaan wat hulle self beskou as verhewe of weg of geïsoleerd van die werklike feite in Suid-Afrika. En dan gaan ek vir julle gou vinnig hierdie ding wys en dit is 'n bietjie oud. Dit kom al van April maand af waarin hierdie stuk gesê word, Black woman from South Africa. Black people have been patient enough for more than 400 years of colonialism. We are coming for you and we are going to get everything that you own. White people are facing racism, hatred, brutal violence in South Africa. This is not acceptable. More people should know about the horrible things happening in South Africa. Almost nobody talks about it. En dis presies hoe daardie mense wat in die bubbel leef, in isolasie bestaan en niks sien wat in Suid-Afrika gebeur nie. En ja, ek dink Kaapstad self lei dalk hierdie prosesie, maar ons kry dit in Pretoria, Johannesburg, ons kry dit in plattelandse dorpe, ons kry dit in plekke waar die hele dorp amper oorgeneem is, of wel oorgeneem is, waar daar steeds mense woon wat nie die bedreiging, die gevare insien nie. Want vat nou 'n plek soos Newcastle. Hulle leef jou daar uit. Daar is nie meer plek vir jou as 'n blanke nie. Elke winkel, elke plek waar jy kom, daar's net nie plek vir jou nie. Dis absoluut chaos. En my gevolgtrekking is dat 'n groot deel van hierdie beplanning, soos wat hierdie swart vrou sê om ontslae te raak, we are coming for you, deels daarvan is om
ons mense uit te lewe, dat daar nie meer plekke is waar hulle welkom voel om te kan vrylik en onbedreigd voortbestaan nie. En hierdie babbellewe van so baie Suid-Afrikaners gaan met 'n skok gebars word op een of ander tydstip. En wanneer dit gebeur, gaan dit te laat wees om iets daaraan te doen. Dink dan aan die verwarring, die chaos, die blaam, die skok en die onvermoë om iets te probeer doen. Ek dink die mense in Bantry Bay, Camps Bay, daar waar hulle in hierdie babbel van rykdom en isolasie leef, in 'n poging om by 'n lughawe uit te kom, om uit die land uit weg te vlug wanneer die moeilikheid kom, gaan uitdagend wees, gaan nie maklik wees nie, gaan nie sommer gebeur nie. Maar terselfdertyd moet ek sê, dat terwyl die babbel in Kaapstad al groter en groter raak, en die mense in totale isolasie lewe, en niks wil weet van die probleme van Suid-Afrika, en niks raak sien oor hoekom 'n brandstofprys styg, of hoekom kospryse die hoogte inskiet nie. Terwyl hulle daar woon en niks daarvan raak sien nie, is daar ook net soveel Suid-Afrikaners, veral in die voorstede, die noordelike voorstede, selfs van die suidelike voorstede, waar mense besef dat hier is groot moeilikheid op pad. En daardie mense is hoofsaaklik meestal deel reeds van SBB, geweldige getalle. Nou sit 'n mens met hierdie twee opposites, die manne wat absoluut sien en weet dit gaan gebeur, en die mense in die babbel wat glo niks gaan gebeur nie. Wat glo dat Suid-Afrika nie op 'n beter pad kan wees as waar hulle is nie. Natuurlik word hierdie wanpersepsies aangejaag en voortgestuur deur ons media, deur ons pers, wat net altyd 'n mooi prentjie wil skilder. Ek sien dat daar selfs nuusblaaie is waarop hulle 'n spesiale hoofie het wat sê mooi goede, aangename dinge. Nou dis beskiklik as jy jou nuus moet kategoriseer in standaard nuus, nasionaal, nuus internasionaal, en jy weet 'n spesiale hoofie wat sê mooi stories, mooi verhale, lekker luister goed, bly maak goed. Maar dis maar baie min wat daar verskyn, want daar is baie min sulke goed oor, en is gewoonlik beperk tot 'n aksie of 'n daad wat iemand uitgevoer het, wat mooi is, wat goed is. Dis beperk tot rugby uitslaa, ander sportuitslaa, wat mense laat goed voel oor Suid-Afrika. Maar daai kolommetjie is baie klein. En as jy daaraan vasklou, woon jy ook in hierdie babbel, ongeag waar in Suid-Afrika jy is. En dis 'n uiters hartseer storie, en dis 'n problematiese storie, dat mense nie die werklikheid wil insien nie. Dat hulle nog glo dat iets of iemand, 'n ander land, of 'n wonderwerk wat in Suid-Afrika gebeur, gaan hierdie land omswaai om weer 'n voorspoedige land te word. Soos ek nou al reeds gesê het, verlede week met die Bosberaad oor die Kalergie plan, ek dink ons mense moet besef dat daar 'n aanslag teen ons mense, teen die blanke bevolking, wat nie uit Suid-Afrika uitkom oorspronklik nie, maar wat reeds uit die deel is van die Kalergie plan, wat die toetslope van in Suid-Afrika gedoen was in die aanloop van 1994. Maar selfs dit sal mense nie raak sien nie, want daar het nou al 30 jaar verloop, 32 jaar verloop.
En mense tot op daai ouderdom het onder hierdie omstandighede groot geword. En ken nie iets anders nie, weet nie van iets anders nie. En leef dus in Chris Wyatt so goed beskryfde Cape Town, home of the bubble people. Geniet vanoggend jou kondensmelk koffie en ek is môreoggend weer terug by julle. Mooi loop en onthou, hierdie dinge is op pad. Ons moet voorberei, ons moet beplan, een rigting vorentoe.